Jy moet hom lief hê, selfs al is hy man en sê nie altyd wat hy dink nie. Jy moet hom lief hê, dis 'n keuse wat jy moet maak. Hoor hierdie vers in Spreuke 19, staan daar: "Die mooiste ding wat 'n mens kan doen, is om lief te hê." Jy moet lief hê. Die mooiste ding wat jy as vrou kan doen vir jou man, is om hom lief te hê. Dis 'n keuse wat jy moet maak. Reen wil weet dat jy dink die beste van hom. Hy wil weet dat jy sy grootste fan, dat jy die grootste admiration en dat jy is soos mal verlief vir hom. As jy dit kan doen en as jy kan praat oor hom met die grootste eer, gaan dit maak dat daar iets in hom wakker word. Daar is niks soos die goeie en opbouende woorde van 'n man se vrou wat kan maak dat hy wel kan aanvat. En jy moet dit doen. En jy moet oor en oor dit vir hom wys. How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. How long will I want you? As long as you want me to, and longer by far. How long will I hold you? As long as your father told you, as long as you can. Longer if I may. You.